Een hartelijke goeiemôre en welkom by hierdie eredienst. Ons het een heerlijke voorreg om saam die woord van die Here te kan lees en ek wil dit graag saam met u doen deur te blaai na Genesis hoofstuk 15. Hierna het die woord van die Here in een gesig tot Abraham gekom. Maar nie bang wees nie Abraham, ek beskerm jou. Jou beloning sal baie groot wees. Toe sê Abraham, Here my God, wat kan u vir my gee? Ek sal kinderloos sterf, en Eliezer die man uit Damascus sal my besittings kry. Abraham het verder gesê, u het nie vir my 'n nageslag gegee nie, 'n slaaf uit my huis sal my erfgenaam wees. Maar die woord van die Here het tot Abraham gekom, daardie een sal nie jou erfgenaam wees nie, een wat jou eie nasaad is, hy sal jou erfgenaam wees. Toe die Here vir Abraham buitentoe laat gaan en vir hom gesê, kyk op na die hemel. Tel die sterre as jy kan. Verder sê die Here vir hom, so baie sal jou nageslag wees. Abraham het toe in die Here geglo. En die Here het dit goed gevind dat Abraham so volgens die wil van die Here gehandel het. Hy het vir Abraham gesê, ek is die Here wat jou uit Ur van die Galdeërs laat wegtrek het om hierdie land aan jou te gee as jou besitting. Maar Abraham vra, hoe sal ek weet dat ek dit sal besit, Here, my God? Toe beveel die Here vir hom. Bring vir my 'n vers, 'n bok en 'n skaapram, almal 3 jaar oud, en 'n tortelduif en 'n jong duif. Abraham het dit alles vir die Here gebring, en dit middeldeur gesny. Hy het elke helfte teenoor die ander helfte neergesit. Die voëls het hy nie verdeel nie. Die roofvoëls het op die karkasse begin toesak, maar Abraham het hulle weggejaag. Teen sononder het 'n diep slaap Abraham oorval. Angs, 'n groot donkerte het hom oorweldig. Toe sê die Here vir Abraham, weet beslis dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in die land wat nie aan hulle behoort nie. Daar sal hulle slawe wees en onderdruk word, 400 jaar lank. Maar ek sal die nasie straf wat van jou nageslag slawe maak. En dan sal hulle met baie besittings wegtrek. Jy sal in vrede sterf en op 'n hoë ouderdom begrawe word. Die vierde geslag na jou sal hiernatoe terugkom. Dan eers sal die ongeregtigheid van die Amoriete sy volle maat bereik het. Toe die son ondergegaan het en dit donker was, gaan daar skielik 'n oond wat rook en 'n fakkel wat brand tussen die stukke vleis deur. Op daardie dag het die Here 'n verbond gesluit met Abraham en vir hom gesê, aan jou nageslag gee ek hierdie land van die Egipte spruit af, tot by die Eufraat, die groot rivier, die land van die Keniete, die Kinesiete en die Kadmoniete, die Hetiete, die Ferisiete, die Refaïte, die Amoriete, die Kanaaniete, die Girgasiete en die Jebusiete. Ons lees tot sover. Ek wil in die prediking vanmôre verwys na 'n klompie skrifgedeeltes, onder andere na 1 Konings 5 vers 10 tot 12, dan ook Jeremia 34 vers 18 tot 20 en ook die gedeelte in Lukas 22 waar Jesus die nagmaal instel. Ons praat oor teologiese woorde, woorde wat vir ons geestelike lewe groot waarde het. En die woord wat ons vanmôre aan die orde stel is die verbond. En in die skrif sien ons dat die verbond verwys na vennootskappe wat mense met mekaar sluit, so byvoorbeeld die gedeelte uit Konings waar koning Salomo 'n ooreenkoms sluit met Hiram, die koning van Tyrus en Sidon wat natuurlik noord lê en vandag die bekende Libanon is. Hiram het hout gehad, sederhout, en ook baie goeie vakmanskappe wat met hout kon werk,
terwijl Salomo koring en olie gehad het. En tussen hierdie twee buurlande kom daar iets soos 'n ekonomiese forum tot stand. En die doel was om iets saam te bereik wat hulle op hulle eie elkeen nie sou kon bereik het nie. En hierdie ooreenkoms word in 'n verbond geformaliseer. Dit word wettig. Maar iets gebeur ook wat natuurlik nie in ooreenkomste staan nie. Dit word meer as 'n kontrak. Uiteindelik ontstaan daar 'n pragtige vriendskap tussen Salomo en Hiram. Dan sien ons ook dat verbond kan verwys na die huwelik. En hier word dit eintlik ingebring in 'n heilige konteks. En die twee skrifgedeeltes Maleagi 2:14 en Spreuke 2:17 is ongelukkige gedeeltes wat verwys na waar een van die huweliksmaats ontrou was. Die huwelik is 'n simbool van God wat lewe gee, nuwe lewe gee. Want dit is ook wat in die huwelik plaasvind wanneer kinders gebore word. Nou wat sou die gemene deler wees van hierdie twee? 'N Ooreenkoms aan die een kant, 'n huwelik aan die ander kant. Beide praat van iets wat bereik word, wat jy nie op jou eie alleen kan vermag nie. En nou gaan ons oor om te praat oor die verbonde in die Ou Testament. En dan moet ons 'n vraag vra, wie sluit die eerste verbond? En telke male kom dit so duidelik in die skrif na vore, dat dit God is, wat deurgaans die eerste tree in die verbond gee. Verbond is so 'n ongelooflik belangrike saak, want dit vat eintlik kernagtig die hele boodskap van die Ou en die Nuwe Testament saam. En daarom dan die geleese of die voorgestelde geleese gedeelte van Lukas 22, waar Jesus die nagmaal instel, want Jesus bou voort op die verbondsbeloftes wat God in die verbonde maak. Wanneer hy die brood breek en die beker neem en sê, hierdie beker is die nuwe verbond, beseel deur my bloed, dan veronderstel ons 'n groot en 'n lang geskiedenis en 'n verhaal van God wat met mens, die mensdom in 'n vennootskap tree. So ons weet almal dat die skrif vir ons uiteindelik in 'n verhouding met God bring. En Jesus dit by uitstek kom doen deur die werk van die Heilige Gees. En daardie verhouding word op velerlei maniere in die skrif beskryf. Jesus in die Nuwe Testament noem homself ons vriend. Hy gebruik die woord Vader. In die Ou Testament sou die hele gedagte van onderwyser, leermeester na vore kom. En dan is daar een betekenis wat ons so bietjie afskeep waaroor ons nie praat nie, en dit is die een van vennoot. Want dis baie duidelik dat God die mens skep om te deel in hierdie wonder van lewe wat hy op aarde tot stand bring. En dat hy die mens inbring in 'n vennootskap, dat hy saam met die mens wil hê dat die mens met hom sal saamwerk om hierdie wêreld wat met pragtige potensiaal geskep is, nog verder te ontwikkel, nog verder die goeie na vore te bring. Deur familie, deur vrede, deur geregtigheid, deur liefde, deur die ontwikkeling wat God ook vir die mens moontlik maak. Dis so hartseer, maar ongelukkig as ons die eerste 11 hoofstukke van Genesis lees, dan sien ons dat die mensdom rebelleer, in opstand kom teen God. Hoekom moet die mens na God luister? Hoekom kan die mens nie maar op sy eie terme regeer nie? Hoekom kan hy maar self bepaal wat reg en verkeerd is nie?
En dit lei ongelukkig tot gebroken vennootskappe. Dit verduidelik eindelijk op een mooie manier waarom ons als mensdom so vastgevang is en vastgeval het in corruptie, in ongerechtigheid, die tragedie en dood wat naar voren komt. En die skrif verduidelik voor ons dat het niet net die verhaal van een enkeling is nie, maar eindelijk die verhaal van die hele mensdom. Wat gaan God doen wanneer die mensdom so val en wanneer die mensdom in rebellie opstaan teenoor hom? Wel, God begin telke male weer van voor en hy begin met een kleiner groepie mense met wie hy vennootskappe sluit. En in hierdie verbonde wat God maak, is daar aan die een kant beloftes wat hy vir die mense gee, en aan die andere kant een verwachting van sekere verbintenisse van hulle kant. Maar daar is een ding wat soos 'n paal bo water staan wat baie duidelik is, en dit is dat God uiteindelik weer die hele mensdom wil bereik, alhoewel op hierdie manier deur 'n kleiner groepie of 'n volk. En die verbonde wat ons in die Ou Testament sien is die vier. Eerste een met Noach, dan Abraham, die volk Israël by Sinaiberg, en die verbond wat God met David as koning gesluit het. In die geval van Noach is dit een tragische verhaal, maar God probeer om die mens tot gehoorzaamheid te brengen en die mens rebelleer, en dan moet hij uiteindelijk die aarde van hier die corruptie skoonmaak door een vloed te stuur. Toch sluit hij weer een verbond met een klein groepie mensen, met 8 mensen. En als daar nou weer een slag wolken is en reenbui en God gee die genade dat daar een reenboog is, moet een mens weer die gedeelte gaan lees van wat die betekenis van die reenboog is. In een sekere sin sê God, ek weet die mensdom sal weer in boosheid beland, maar ek gaan nie die mensdom weer so uitdelg nie. Die aarde moet een plek wees waar ons in vennootskap met mekaar kan saamwerk. Die interessante van hierdie verbond met Noach is dat de mens kan vragen, maar wat word dan nou uiteindelijk van Noach verwacht? En bij implicatie is het eindelijk niks. God sy genade is groot. En die volgende is met Abraham. Hij komt naar Abraham en hij geeft vir hom een belofte van een nageslag en van een land, met die verwachting dat Abraham sy nageslag nabij aan hom sal leef en opreg sal wees. En dan weer hierdie bedoeling. Hoekom? Wel, deur Abraham wil hy al die volke van die aarde sien. Die verbond word by Sinaiberg met die volk gemaak. Daar word wette gegee, en ons ken die bekende 10 gebooie, riglyne vir 'n goeie lewe as Godse vennoot. Hulle moet hom verteenwoordig onder die volkere, want dis weer die doel van God, om by die volkere van die aarde die nasies uit te kom. Die pragtige verbond wat God met koning David sluit, met die versoek dat sy nageslag een koningskap sal wees, wat mense sal lei tot gehoorzaamheid aan die gebooie en die uitleef daarvan, en om uiteindelijk regverdig te leef. Maar die pragtige van die koningskap en die belofte van hierdie verbond, is dat daar een dag
uit Davidse nageslag een gebore sal word, wat Godse heerskappij van vrede en zien oor al die volken van die aarde sal uitbrei. En ons weet natuurlijk dat dit verwijs na Jezus. Het is so mooi om vir God te hoor en te zien hoe hy met soveel liefde en met getrouheid telke male na die mensdom terugkom. Het is so hartseer as ons sien dat daar telke male van die mense kant af die verbreking van die verbond na vore kom, dat die mens eindelijk val. Israel het die grootste ongerechtigheid na vore gebring en uiteindelijk is hulle weggevoer in ballingskap. En dan hoor ons dat die profete weer begin praat oor een nieuwe begin. En dan hoor ons die profete sê dat God weer die verbonde gaan herstel. Uiteindelijk is Jezus die vervulling van die verbond. Hy is die een wat uit die nageslag van Abraham gebore word tot een seën vir al die nasies van die aarde. Hy is die een wat sonder sonde lewe, wat met gehoorsaamheid volkome voor God as die ware man van Israel leef. Hy is die een wat die koningskap van God gaan uitbrei. Hierdie koningskap van vrede en van geregtigheid, wat God wil uitbrei na al die mense op aarde. Jezus is uiteindelijk meer as mens. Hy is God wat mens word. Hy is die een wat uiteindelijk die getrouwe vernoot word, waarin ons as mensdom so klaaglik misluk het, telke male gefaal het. Deur Jezus het God een nieuwe weg kom open vir elke mens op aarde om weer in een vennootskap, een herstelde verhouding, herstelde vennootskap met hom te wees. Ons word geroep om Jezus' volgelinge te wees. Om ingebring te word in die koningskap van die hemele, in een nieuwe verbond. Ten spyte van die mense gebreke, is Jezus verbind daaraan om ons getrouwe vennote van God te maak. En dit gebeur natuurlijk wanneer hy die Heilige Gees in ons gee, om getrouheid en gehoorsaamheid in ons na vore te bring. Dis Godse doel, een mensdom wat vernuwe is, wat meewerk aan die potensiaal van sy goeie skepping om die goeie meer te maak. En dis wonderlik, maar die skrif eindig uiteindelik met 'n volkome herstelde aarde wat eindelijk 'n nuwe begin uitspel. Ek het nou sommer 2 foto's van die Hubble teleskoop gesit van die sterre, en een mens kan jou verwonder aan die sterre, maar die gedeelte wat ons gelees het in Genesis 15, neem God juist vir Abraham na buite. Dis 'n klein stukkie geskiedenis waarin daar eintlik 'n groot nood ontstaan het. Lot het tussen 'n geveg van stadstate betrokke geraak en hy word gevang, weggevoer en Abraham moet uiteindelik met 318 van sy manskappe vir Lot gaan ontset. En dan kom die Here na Abraham. Moenie bang wees. Ek is jou skild. Ek sal jou beskerm. Daar wag groot beloning vir jou. En as die Here God dan so met Abraham praat, dan vat hy 'n gaping. Maar Here, wat dan van die nageslag? Wel, op hierdie stadium is daar nou al dalk so 20 jaar wat verloop het, van dat God die eerste verbond
met Abraham gemaakt het. Steeds is daar nie een nageslag nie, hy is nou al in die 90. Here, is hier die verbond nog goed? Hij vat voor Abraham naar buiten. Kijk op. Kijk naar die sterren. So sal jou nageslag wees. Ek sal my woord hou. En dan sien ons eindelijk die prachtige in hierdie verhaal, en dit is dat Abraham vir God op sy woord neem, hy glo. En net so mooi word daar eindelijk vir ons beskryf dat God vir hom as regverdig beskou. Regverdig beskou beteken dat hy beskou dat Abraham in die regte verhouding met hom staan. Al wat God uiteindelijk, lyk dit in hierdie gedeelte van die mens verwag, is om hom te vertrou. Dit bring vir ons in die regte verhouding met ons Skepper Heer. En dan verwys God na die land. Hierdie keer val Abraham vas en hy vra vir die Here, maar hoe sal ek weet dat ek dit in besit sal neem? Bring vir my 'n vers, 'n bok en 'n ram en ook twee duive, tortelduif en 'n jong duif. Die vers, die bok en die ram word middeldeer gesny. En dan sien ons 'n insiggewende ding wat hier gebeur. Abraham raak aan die slaap. Nee, Abraham, hoe kan dit wees? Jy staan pertinent deel van hierdie verbond wat gemaak word tussen jou en God. Hoe kan jy aan die slaap raak, Abraham? Nou, hier is die gedeelte van Jeremia 34 vers 18 tot 20 vir ons belangrik. Want dit omskryf vir ons eindelijk die antieke verbondsluiting en die manier waarop dit plaasgevind het. Dit is een ritueel vol symboliek van diere wat stikkend gesny word en die stukke wat teenoor mekaar geplaas word en die twee partye wat die verbond met mekaar maak wat tussen daar die stukke deurstap. En die symboliek daarachter is eindelijk dat een mens die groot gevolge, die konsekwensies moet insien indien jy nie die ooreenkoms gaan nakom nie. Maar hoe dan nou? Abraham slaap en in die aand kom daar vuur wat tussen die stukke deur beweeg. En die verrassende staan, God het 'n verbond met Abraham gesluit. God maak hierdie verbond by implikasie eensydig met Abraham. Hoekom? God weet dat die nageslag van Abraham waarskynlik ook weer hierdie ooreenkoms sal breek. En daarom beskerm hy sy volk. Is dit nie wat ons uiteindelik in die kruis sien? Dat Jesus vir ons beskerm. Dat Jesus ook eensydig die nuwe verbond maak. Dat Jesus die een is wat ons kant van die verbond namens ons nakom. In ons plek gaan sterf. Jesus het die koninkryk van die hemele aangekondig en hy roep mense om hom te volg, om in te kom in die koninkryk. Daarmee is hy eintlik besig om 'n nuwe familie by mekaar te maak, om mense in 'n vennootskap in te bring wat met God sal saamwerk. Die bedoeling? Om uiteindelik die nasies te bereik. Maar wat weet Jesus van sy volgelinge? Ja, hy weet Judas gaan hom oorlewer. Hy weet Petrus sal hom verloon. En toch neem Jesus die brood en hy breek dit in twee, soos wat daar die vleis in twee middeldeer gesny word. Dit is my liggaam. En hy neem die beker, symboliek van die bloed wat vloei. Dit is die nuwe verbond.
En dan gaan sterf hy aan die kruis. Hy is voorwaar die rechtvaardige, die een wat in die rechte verhouding met God staan, wat vir een vir my ook inbring in die rechte verhouding met God. Hoe heerlik is dit nie om hier die ongelooflike bevrydende boodskap te hoor van een God wat vir jou en my deel wil maak, wil inbring in sy vennootskap om saam te werk, om die goeie meer te maak. En al wat ons moet doen, ons moet God vertrouw. Godse ongelooflike vrygewigheid deur sy seun te gee en deur sy gees te gee, deur vir ons vergifnis van sondes te gee, deur vir ons 'n toekoms oop te maak. Ons loof en prys om daarvoor. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Here Jesus, U skrif is vir ons so ryk. Die diepte van die Vader se liefde vir die wêreld, vir die mens wat hy geskaap het. Die getrouheid van die Vader aan sy woord en sy beloftes. Die lankmoedigheid van die Vader wat oor eeuwe heen 'n pad met die mens stap. Dankie Here Jesus, dat U weer vir ons die simbool is van 'n nuwe verbond wat gesluit word. En ons, wonderlik Vader, dat U vir ons wil insluit in U plan as medewerkers om uiteindelik die nasies te bereik met hierdie prachtige, blye boodskap. Het is inderdaad goeie nuus. Ons loof en prys U daarvoor. Heilige Gees, dis die gebed van ons hart, dat U in ons al hoe meer die getrouheid na vore sal bring, dat ons as 'n getroue vennoot saam met die Vader sal werk, om uiteindelik sy wil te bereik. Dat die nasies uit die genade, die oorvloedige genade van God sal lewe en die goeie nuus sal kry van verlossing in Jesus Christus. Seën vir ons daarin, Here. Dit is ons gebed in Jesus se naam alleen. Amen. Ek bid nou dat die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees met u elkeen sal wees en sal bly. Amen.